Baie dankie volksgenote, ek heet u hartlik welkom by vandag se byeenkoms. Ek loof die koning vir elkeen wat vandag hier saam met ons is. En die doel hoekom hier is om die gelofte te kom herbevestig en die ooreenkoms na te kom volgens die verbond wat gesluit is tussen die Almagtige en die Boervolk. Daar is vandag slegs 'n handjievol van ons wat nog erns maak met hierdie gelofte. Die Boervolk is diep in die skuld by die Almagtige omdat sy nie haar gelofte betaal nie. Daarom die titel van vandag se boodskap, die hergeboorte van die Boervolk. Dit is nodig dat hierdie Boervolk by die plek moet aankom wat hulle bietjie moet boeke vat. En jy weet hoe werk dit as 'n mens boeke vat. As jy twee vennote in 'n besigheid is en jy hardloop verskillende verantwoordelikhede, dan het elkeen sy pligte. En dan kom hulle een keer 'n jaar hiervoor belasting kom hulle miskien by mekaar. En dan sê hulle vir mekaar, kom laat ons boeke vat. Kom ons kyk of die boeke klop. Ons is vandag hier by mekaar om te kom boeke vat. Dit is vandag die 16de Desember 2019 en ons kuier 'n bietjie by die Vereeniging gemeente. Soos jy reeds weet, is die gelofte 'n kontrak wat voltrek is tussen die Almagtige en die Boervolk. Die Almagtige het sy deel van die kontrak reeds nagekom en die Boervolk het die oorwinning behaal, wat beslis sonder die hulp en bystand van die Almagtige nie moontlik sou gewees het nie. Die Zulu-oormag was net te groot gewees en die boere sou nie op hulle eie die swart massa kon verslaan het sonder die hulp van sy majesteit nie. Sedert die oorwinning van 16 Desember 1838 kom daar slegs een keer per jaar 'n handjievol boere nog by mekaar om hierdie gelofte te kom herdenk en te herbevestig. Vir die res het die 16de Desember eenvoudig 'n lekker ontspan vakansiedag geword. Ek ry vanmôre op pad hiernatoe en ek sien groot groepe fietsryers wat die pad aandurf. Ek kyk rond op die pad en ek sien mense met 'n kanoe op die dak en die visstokke langs dit. 'n Lekker uitstappie vir die dag om te gaan hengel. Ek wys nie vinger na hierdie mense nie. Ek kyk na die omstandigheid. Ek kyk na wat aan die gebeur is. Wat het gebeur met hierdie volk? Wat het met haar gebeur dat sy vanmôre in hierdie toestand is? Die kerk se deure staan toe. Enkeles is nog getrou en hou nog die gelofte. Wat egter vergeet word, is die feit dat die Boervolk besig is om kontrakbreuk te pleeg. Daar staan in hierdie gelofte ooreenkoms geskryf dat die Boervolk 'n huis vir die Almagtige sal stig. Jy moet daarop let dat daar geskryf staan sal stig. Daar staan nie dat daar 'n huis gebou sal word nie. Daar is na die slag van Bloedrivier 'n klein kerkie gebou by Pietermaritzburg. En daar is gesê, dit is nou die huis van die belofte wat vir die Almagtige gebou is.
Dit was nie die bedoeling gewees nie. Sy Majesteit sê egter vir ons uitdruklik in die woord dat hy woon nie in 'n huis wat met mensehande gebou is nie. Wanneer ons die woord ondersoek, dan sien ons dat hy sê dat hy woon onder sy volk. Eksodus 29 vers 45 sê hy, en ek sal onder die kinders van Israel woon en vir hulle 'n el wees. Omdat die woord ons leer dat in die mond van 2 getuies die woord vasstaan, hou ek hiermee saam ook vir u 1 Koning 6 vers 13 voor. En hy lei as volg, dan sal ek onder die kinders van Israel woon en my volk Israel nie verlaat nie. Dis 'n belofte vir u en vir my vanmôre. Hy sal onder ons woon en hy sal ons nie verlaat nie. Geliefdes, om 'n gelofte aan die Almagtige te maak en dit nie na te kom nie, is so goed as om jou doodsvonnis te teken. Hoor vir ons die waarskuwing in Deuteronomium 23 vers 21. As jy aan die Almagtige jou elle gelofte doen, moet jy nie versuim om dit te betaal nie. Want die Almagtige jou el sal dit sekerlik van jou eis, en dit sal sonde in jou word. Ons kyk daarmee saam ook na Prediker 5 vers 3. As jy gelofte aan die Almagtige gedoen het, stel nie uit om dit te betaal nie, want daar is geen welgevalle in dwaase nie. Betaal wat jy beloof. In hierdie teksvers staan dit vir ons baie duidelik dat jy eintlik 'n dwaas is as jy nie jou gelofte betaal nie. Ons gaan met die Almagtige om soos wat ons met die belastinggaarder doen. 1 keer per jaar, dan is dit belastingaanslagtyd en dan word daar vorms ingevul om te kyk of die boeke klop, verskoning. Elke jaar, die 16de Desember, kom die Boervolk by mekaar om te kyk of die boeke klop. Die res van die jaar is die gelofte vergete. Geliefdes, in die gelofte wat afgelê is, staan daar geskryf dat daar vir die Almagtige 'n huis gestig sou word. Waar is hierdie huis wat gestig sou word vandag? Hoekom is hierdie huis nie sigbaar nie? Die bedoeling van hierdie huis wat gestig sou word, is dat die Boervolk een sal word voor die aangesig van sy Majesteit. Een volk, nie 'n verdeelde volk nie. Een volk. Die volk is tans in so 'n groot verdeeldheid, soos wat daar nog nooit van tevore was nie. Dit is 'n baie gevaarlike toestand om in die woord ons leer dat 'n huis wat in homself verdeeld is, gedoem is om vernietig te word. Ek vra, is dit die pad waarheen ons op pad is vanmôre? Ek is dankbaar vir u wat u is. Ek wys nie 'n vinger na u toe nie. Ek kan nie 'n vinger wys nie. Die naaste liefde gebod wat 'n geweldige kragtige gebod is, omdat dit gelyk staan met die groot gebod soos vir ons opgeteken in Matteus 22. Ek hou dit vir u voor. Matteus 22 vers 37 sê sy Majesteit, en Yeshua antwoord hom, jy moet die Almagtige jou el lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste, die groot gebod. En die tweede wat daarmee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Het ons vanmôre ons naaste lief op dieselfde vlak as wat die woord ons hierso uitwys? So dikwels hoor ek van gevalle waar broers onder mekaar inklim, laat die bloed spat. Maar dit is Esra 9 wat baie ernstig met ons praat aangaande hierdie huidige toestand.
Esra 9 vers 7, van die dae van ons vaders af tot vandag toe, is ons in groot skuld. En oor ons ongeregtighede is ons self, ons konings, ons priesters, oorgegee in die hand van die konings van die lande, aan die swaard, aan gevangenskap en aan plundering en beskaming van die aangesig, soos dit vandag is. Geliefdes, verkeer hierdie boervolk nie waaragtig vandag in 'n gevangene toestand nie. Sy woon in gevangenisse, want al wat 'n deur en 'n venster is toegemaak met traliewerk. Op plase is daar elektriese heininge opgerig. Swaar staalhekke is gebou en word gesluit. Daar is selfs duur kommunikasiestelsels aangekoop, sodat daar met medeboere kontak gemaak kan word en gekommunikeer kan word in die geval van nood. Boere kan nie meer waag om selfs op hulle eie plase rond te beweeg sonder 'n vuurwapen nie. Dit raak selfs vandag 'n risiko om die pad te beweeg sonder jou wapen by jou. Duisende rande word gespandeer aan veiligheidsmaatskappye om jouself en jou eiendom te beveilig. Sedert die ondertekening van die sogenaamde vryheid van vereniging is hierdie boervolk nog nooit vry gewees nie. Tot vandag toe is sy nie vry nie. Wat is vandag anders as in die tyd van die Boereoorlog? Al wat verskil is die manier waarop daar oorlog gevoer word teen die boervolk. Ons mense word uitgemoor op die mees wreedaardigste maniere en daar word rykerlik ontken dat enige moorde op boere plaasvind. Daar word geen woord daaroor gered nie. Ons kosbare land is vir niks verkoop. Skole en universiteite wat met boervolk geld opgerig is, word eenvoudig weggeneem. Die boervolk, wat veronderstel is om die mees welvarende volk in die wêreld te wees, het vandag, ek kan dit amper uitdruk, 'n armlastige volk geword. Haar minerale en haar land is van haar weggeneem. Maar die volk is in groot skuld, soos wat die woord ook vir ons uitspel. Wat het ons nog oor van al die kosbaarhede wat aan die boervolk behoort het? Haar kosbaarhede word stukkie vir stukkie ontneem. Wanneer na die tekens gekyk word, dan is dit duidelik dat die volgende 2 jaar 'n maak en breek toestand gaan wees. As ons kyk na die ekonomie, dan sien ons dat hierdie ekonomie is besig om af te stuur op 'n afgrond. Siener van Rensburg het per geleentheid genoem dat ons in die laaste dae groot probleme gaan hê met die geel nasie. As jy nie weet wie die geel nasie is, kan ek jy herinner, dit is die Chinese. Kyk hoe gaan hulle te werk. Kyk wat doen hulle. Kyk waar druk hulle geld in. Dit is so goed of hulle voer jou, bietjie vir bietjie, voer hulle jou. En dan op 'n punt, hou hulle die hand terug. En dan sê hulle vir jou, bring 'n bietjie hier, kom, bring, gee terug. En wat gebeur dan? Dan sit ons in 'n toestand, wat ons nie kan teruggee nie. En dan sê hulle, goed, nou vat ons. Ek praat met 'n broer in Suidwes, in Windhoek.
Hy sê dieselfde ding gebeur by hulle. Groot fondse is gestort by die ontwikkeling van 'n hawe. En op die einde van die dag het hulle oorgeneem. Hoe kan jy die vyand oor jou aanstel? Ek ontvang 'n berig en hulle wys die Chinese polisie in polisiedrag. Hulle is nie van China nie, my boet en my sis. Hulle is van Suid-Afrika. Dis 'n stasie in Port Elizabeth wat oorgeneem is deur die Chinese. Ek vra vir u, hoe kan u die sleutel in die hand van die vyand gee? Wanneer ons oplet hoe hierdie geel nasie homself inwurm in transaksies en geld voorskiet vir sekere sogenaamde verbeterings aan infrastruktuur ensovoorts, dan sien ons dat die rooi ligte flikker. Die strategie wat gebruik word, is meesterlik uitgedink en ontwikkel. Daar word nie gekonsentreer op die onmiddellike sigbare nie, maar daar word gekonsentreer op die ver toekoms. Hulp word nou verleen, en dit word op so 'n basis gedoen, dat die terugbetaling baie moeilik of selfs onmoontlik is. Presies dieselfde prinsip wat finansiële instansies doen. Hulle finansier jou voertuig. En solank as wat jy die paaiement betaal, het jy die gebruik daarvan. Maar die dag, wanneer jy daardie paaiement nie meer kan bybring nie, dan sê hulle, help hulle jou op jou voete. Dan kom neem hulle jou voertuig. Hierdie Chinese werk op dieselfde prinsip. Wanneer jy in 'n finansiële maalkolk beland het, is dit nie maklik om daar uit te kom nie. Wanneer jou skuld reeds oor jou hoof is en jy leen nog geld, daarbey is daar nie manier wat jy uit jou omstandighede gaan loskom nie. Hierdie geel nasie gaan ons land se ekonomie op sy knieë dwing en dan gaan hulle oorneem. Waar laat dit vir u en vir my? Grondgebied wat afgegee is, kan nie weer herwin word nie. Dit is verlore. En volgens die woord gaan die kaalvreter en die springkaan oorwinter daarop. Alles word geplunder en verwoes, dat daar van niks oorbly nie. Presies, soos wat die woord vir ons sê. Ja, jou bees word voor jou oë geslag, terwyl jy geen deel daaraan het nie. Ek hou vir jou voor, Deuteronomium 28 vers 31. Jou bees word voor jou oë geslag, maar jy sal daarvan nie eet nie. Jou esel word voor jou weggeroof, en sal na jou nie terugkom nie. Jou kleinvee word aan jou vyande gegee, sonder dat daar vir jou 'n helper is. Geliefdes, ek wil nie veralgemeen nie, want ek weet, daar is waaragtig nog enkele polisiemanne en vroue, wat trots is om in die mag te wees, wat lojaal is in hulle werk en hulle plig doen. Die grootste hoeveelheid is egter vir ons van geen hulp nie. Dit is amper vandag 'n onbegonne taak om 'n saak by die polisie te gaan aanmeld. Want die wat veronderstel is om jou te help, om jou helper te wees, het ook nou jou vyand geword. Geliefde boervolk, ons is tans weer besig om in 'n drukgang soos beeste ingejaag te word. Hierdie boervolk is in 'n vervlenterde toestand.
Die blanke plakkerskampe groei by die dag. Daar was per geleentheid genoem gewees dat daar byna 1 miljoen blanke volksgenote in hierdie plakkerskampe sit. Hierdie syfer is nou seker al verby die 1 miljoen kerf. Wat se toekoms is daar vir daardie kindertjies wat in daardie kampe gebore word? Wat se opvoeding gaan hulle kry? Wat se geleenthede in die lewe gaan hulle kry? As daar nie 'n weldoener langs die pad verbykom en hulle help nie, gaan hulle nie regtig waar wesenlik vorder in die lewe nie. Opvoeding ten opsigte van ons volks eie, die is ook weggeneem. Daar is spekulasie dat hulle nou self so ver wil gaan om ons blanke, ons Adamiese volkskinders in te deel na die swart skole in die lokasies toe. Of dit net spekulasie is en of dit ernstig is, kan ek nie vandag vir u bevestig nie. Klaas is nou baas en jy sal doen soos ek vir jou sê. Ons leiers het verleiers geword. Die herders van die boervolk het haar in die steek gelaat, want haar herders versorg nie meer die skape van sy majesteit nie. Daarom sien ons dat die profesie van Esegiel 34 tans besig is om in vervulling te gaan. Ek hou vir u voor, Esegiel 34 vers 2. Mensekind, profeteer teen die herders van Israel, profeteer en sê vir hulle, die herders, so spreek majesteit Jahwe, wee die herders van Israel wat aan hulle self weiding verskaf. Moet die herders nie die skape laat wei nie. So ook vers 6 tot vers 10. My skape dwaal rond op al die berge en op al die hoë heuwels. Ja, oor die hele oppervlakte van die aarde is my skape verstrooi, sonder dat iemand na hulle vra of hulle soek. Daarom, o herders, hoor die woord van majesteit Jahwe, so waar as ek leef, spreek sy majesteit gewis, omdat my skape 'n prooi geword het en my skape as voedsel gedien het van al die wilde diere van die veld. Ag, kom nou geliefdes, moenie vir my sê, u weet nie wie hier die wilde diere is nie. Omdat daar geen herder was nie, en my herders na my skape nie vra nie, en die herders aan hulle self weiding verskaf, maar my skape nie laat wei nie. Daarom, o herders, hoor die woord van majesteit Jahwe, so sê majesteit, kyk, ek het teen die herders, en ek sal my skape van hulle hand eis, en maak dat hulle geen skape meer oppas nie, sodat die herders aan hulle self nie meer weiding sal verskaf nie, en ek sal my skape uit hulle mond uitruk, sodat dit hulle nie as voedsel sal dien nie. Ek prys hom, want hierdie profesie is besig om in vervulling te gaan. Ek hoor in Suidwes, koop die kleerlinge en die Indiërs die kerkgeboue op groot skaal. Oor die jare heen het daar al soveel verleiding en misleiding plaasgevind, dat daar geweldig baie volksgenote is wat prontuit sê, dat hulle nie meer weet waarheen nie. Hulle weet nie meer wie en wat om te glo nie. My advies bly altyd, wat sê die woord van sy majesteit? Ek is glad nie geïnteresseerd
wat sê die menseregte verenigings, of wie ook al nie. Daar is net een kompas vir die boervolk, en dit is die suiwer woord van die Almagtige. Die nuwe vertalings kan ook nie gesien word en erken word as die woord van die Almagtige nie, omdat daar veranderings aangebring is. Ek sê met respek, dit is nou 'n storieboek, nie meer 'n Bybel nie. Wie was die opdraggewer in elk geval gewees wat gesê het dat hierdie veranderings aangebring moes word aan die Bybel? Is daar enige naam bekend? Wanneer ons kyk na die woord, dan sien ons dat daar geskrywe is dat ons daar niks mag byvoeg en dat daar niks mag wegneem of weglaat nie. Wanneer daar veranderings aangebring word, word daar gepeter met die betekenis van die woord. Ek gaan tog vir u ter verduideliking een so 'n voorbeeld voorhou, dat u self kan sien hoe is hierdie betekenis verander. In die ou vertaling, in die 33-53 herdruk, staan daar geskryf, en die maagd Maria het swanger geraak. Stem jy saam met my, dis wat daar geskryf staan? So hier is vir ons 'n baie groot betekenis in opgesluit, en dit is vir ons 'n absolute bewys dat dit 'n bo-menslike gebeurtenis is wat plaasgevind het. Die spesifieke nuwe vertaling wat ek in my hand gehad het, wat ek persoonlik ondersoek het, staan daar geskryf, en 'n jong meisie het swanger geraak. Kan jy verstaan wat ek vir julle sê? Die betekenis is heeltemal verander. Die maagdelike geboorte is aangetast en is uitgehaal uit die Bybel uit. Dit uit die aard van die saak het heeltemal 'n ander betekenis. En die maagdelike geboorte wat 'n bo-menslike gebeurtenis is, die is nou heeltemal uit die skrif uit verwyder. Oor die jare heen in die boervolk verskoning bestuur en beheer deur magte wat rangeer in die rigting wat hulle wil hê sy moet beweeg. Ek gaan vir u voorbeelde noem. En as jy my dan wil afslag daaroor, dan is dit goed met my. Ek wil nie politiek praat nie, maar ek wil graag vir u die voorbeelde noem. Die tyd toe die HNP kort voor 'n groot verkiesing gestaan het, was daar sprake gewees dat hulle so groot getalle het, dat sou die verkiesing plaasvind, sal hulle die res verslaan by die verkiesings. En weet jy wat het gebeur? Skielik word daar 'n nuwe party, naamlik die KP gestig. Mooi woordjies is gebak, allerlei beloftes is gemaak, en wat gebeur toe? Die KP trek toe 'n groot hoeveelheid volksgenote oor na hulle toe, en onmiddellik is die getalle en die krag gebreek. Wat gebeur in die kerkewêreld? Die hervormde kerk was besig om uit sy nate te bars. En wat gebeur? Die Nederduits gereformeerde kerk word gestig in Leidenburg, en so word daar weer 'n klomp volksgenote oorgetrek na hulle toe. Weereens 'n verdeling. Wat gebeur toe later, toe die deure oopgegooi word vir almal? Die AP-kerk word gestig, en sien daar, weer 'n klomp volksgenote wat ontevrede is, word oorgetrek daarheen. As jy ontevrede is met wat ek vir jy noem, kan ek vir jy noem, gaan 'n bietjie en kyk na die beleidsverklarings. Gaan kyk na die beleidsverklaring van die AP-kerk.
Gaan kyk 'n bietjie wie sluit hulle in. Geliefde volksgenote, verstaan my asseblief nie verkeerd nie. Ek kyk nie af op enige organisasie nie. Ek bring net vir u die nodige realiteite. Wanneer daar gekyk word na die beleid en dies meer, dan sal jy sien dat daar as ware geen verskil is nie. Vandag nog, as die boervolk op haar voete kom, dan word daar 'n plaasvervanger opgerig wat vir haar goed en reg lyk, en dan word sy weer verdeel en verswak. Asseblief, moet my nie verkeerd verstaan nie. Daardie boeties en daardie sissies wat in die kerke sit, ek is lief vir hulle. Hulle is ook my boeties en my sissies. Maar ek bloei in die binnekant, wanneer ek hoor en wanneer ek sien hoe hulle mislei en verlei word. Want hulle weet nie wat daar gebeur nie. Ek dink terug aan my laerskool daar, en ek onthou trots die woorde wat op die borswapen op die sak gebruik het. Eendracht maak magt. Ek was in standaard 5 hoofseun van hierdie skooltjie gewees, en ek het met trots my baadjie gedra en hierdie wapen vir almal gewys. Die Satan is besig om al die pad die volk te verdeel. En as gevolg van hierdie verdeling ontstaan daar rusie en verskille wat nie veronderstel is om daar te wees nie. Hierdie verskille veroorsaak groot klowe tussen broers. Daar word gedurig gepraat van hulle in plaas van ons. Hoor jy hom? Daar word gepraat van hulle. Sodra ons praat van hulle, is daar verdeeldheid. Wanneer ons praat van ons, dan is ons een. Waarom praat ek vanoggend tydens hierdie gelofte byeenkoms met u oor hierdie negatiewe dinge? Ek praat met u daaroor omdat die tyd aangebreek het dat hierdie boervolk weer hergebore moet word. Ek bedoel die tyd het aangebreek dat hierdie opgebreekte en vervlenterde boervolk haar moet kom verootmoedig, dat sy moet kom skoonmaak. Soos Boervolk ook vroeër gesê het, die gedeelte wat hy vir ons voorgehou het, dat sy wit soos wol kan word. Geliefdes, sy majesteit sal aanhou proewe aan te draai, solank as wat die volk nie luister nie. Bietjie vir bietjie word hierdie spanning aangedraai. Ek nooi u, kom word vry van alle bagasie, vry van alle menslike leringe en gebooie. Sy majesteit sê dat elke tong sal bely en elke knie sal buig. Ek pleit vanmôre by u, kom ons los die verskille. U ry u Merc en ek ry my Volla. Dit maak nie saak nie. U roer die koffie regsom. Ek roer my koffie linksom. Dit maak nie saak nie. My koffie is ook soet as ek klaar geroer het. Ons staan weer vandag hier voor die Almagtige met 'n skuldlas op ons nekke, van die huis wat daar beloof was om gestig te word vir die Almagtige, is nog steeds nie gestig nie. Sy majesteit het sy deel van die ooreenkoms soos opgeteken nagekom, maar ons en ons voorvaders se deel is nog uitstaande.
Ons kan nie jaar na jaar, eenmaal per jaar hier by mekaar kom en die gelofte kom lees en dan gaan ons hier uit mekaar uit en dan gebeur daar vir die res van die jaar niks nie. En dan kom ons weer volgende jaar hier by mekaar nie. Ek sien in die skrif dat sy majesteit baie werk met die oorblyfsel. Daarom het ek vanmôre 'n warm gevoel om my hart. Want ek sien vanmôre dat die oorblyfsel sit hier voor my. Ek juig oor hierdie oorblyfsel. Ons sit vanmôre hier by mekaar en ons is slegs 'n klein oorblyfsel van die hele volk. Ons oorblyfsel kom verteenwoordig die volk. Wat sê Jesaja 10 vers 20 vir ons? Hy sê in die dag sal die oorblyfsel van Israel en die wat ontvlug het van die huis van Jakob nie meer voortgaan om te steun op hom wat hulle slaan nie. Geliefdes, jy moet nie hierdie puntjie mis nie, asseblief hoor mooi. Nie meer voortgaan om te steun op hom wat hulle slaan nie, maar hulle sal steun op die Almagtige, die Heilige van Israel in opregtheid. Die oorblyfsel sal terugkom, die oorblyfsel van Jakob na die sterke El toe. Want al was jou volk, o Israel, soos die sand van die see, net 'n oorblyfsel van hulle sal terugkom. Die verdelging is vasbesluit en vloei oor van geregtigheid. Net soos wat hier ook vanmôre slegs 'n oorblyfsel is wat die gelofte kom betaal. Graag hou ek ook vir 2 Konings 19 vers 31 voor. Want uit Jerusalem, hierdie Jerusalem is nie die Jerusalem die stad nie, hierdie Jerusalem is die volk. Want uit Jerusalem sal 'n oorblyfsel uitgaan en vrygeraaktes van die berg Sion, die ywer van majesteit Jahwe van die leerskare sal dit doen. Hier is vir ons verskeie voorbeelde in die skrif opgeteken waar sy majesteit werk met hierdie oorblyfsel. Kan ek vir u vra, is u nie vanoggend trots om deel te kan wees van hierdie oorblyfsel nie? Verder is hier vir ons 'n wonderlike belofte opgeteken raak in die raadsbesluit. Sy majesteit sê vir ons dat hy doen niks voordat hy nie die raadsbesluit aan die profete bekend gemaak het nie. Ek hou vir u voor Amos 3 vers 7. Want majesteit Jahwe doen niks terwyl sy raadsbesluit aan sy knegte die profete geopenbaar het nie. Hier is 'n baie groot voordeel as ek dit so mag uitdruk. Want dit beteken dat as die profete reg ingestel is op die stem van sy majesteit, dan sal hulle hoor wat die raadsbesluit behels. En dan kan hulle weer op hulle beurt die volk in die regte rigting begelei. Hierdie raadsbesluite is die wyse waarop die volk bestuur moet word. Volksgenote, ek wil vandag vir ieder van u sê dat u deel uitmaak van 'n baie spesiale volk. En as u vanoggend nie so voel nie, dan wil ek vir u asseblief vra om weer oor te voel. Dit is oor hierdie volk wat daar 'n groot jaloesie in die veld is. Dit is ook hierdie volk met wie sy majesteit se verbond gesluit is. Kom hoor 'n bietjie Deuteronomium 7 vers 6 en 7. U is deel van hierdie volk wat hiervan gepraat word. Hy sê vir ons, want jy is 'n volk heilig aan die Almagtige jou Elohim. Jou het die Almagtige jou Elohim uitverkies om uit al die volke wat op die aarde is, sy eiendomsvolk te wees.
Die Almagtige het 'n welgevalle aan julle gehad en julle uitverkies. Nie omdat julle meer was as al die ander volke nie, want julle was die geringste van al die volke. Hoe voel jy nou oor jouself? Voel jy so 'n bietjie lekker in jou hart? Wat 'n voorreg om deel te kan wees. Wanneer ons kyk na die getalle van die volkere, dan sien ons dat hierdie kosbare boervolk inderdaad 'n klein en 'n geringe volkie is. Sy is ook deel van die groter prentjie, want sy stam uit die 12 stamme van Israel uit. Dit is hierdie klein volkie wat hy vir hom uitverkies het as eiendomsvolk. Geliefdes, die woord leer ons mos dat in die mond van 2 getuies staan die woord vas. Daarom wil ek graag nog enetjie vir u voorhou. 1 Petrus 2 vers 9. Maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Prys hom. Wat 'n voorreg. Dan wil ek graag met u gesels oor die woord heilige volk. Wanneer ons kyk na die verklaring van die woord heilig, dan sien ons dat hierdie woord beteken apart. Dit beteken dat hierdie kosbare volk 'n apart gestelde volk is. Verder is die opdrag ook in die woord dat sy haar nie met die ander volke mag vermeng nie. Die volgende teksverse handel oor die volke wat se name met ite eindig. Die Hethiete, die Gergasiete, die Amoriete en so voorts. Sy Majesteit sê vir ons in Deuteronomium 7 vers 3, jy mag jou ook nie met hulle verswaar nie. Jy mag jou dogter nie gee aan sy seun, en sy dogter nie neem vir jou seun nie. Hoekom nie, geliefdes? Vers 4, want hy sal jou seun van my afvallig maak, sodat hulle ander gode dien, en die toorn van sy majesteit in julle ontvlam, en hy jou gou verdelg. Ek lees 'n artikel. U sal hom dalk onthou, dalk die wat nou min of meer my partuur is. Ek gaan nie die ouderdom sê nie, net ook kom ek in die skande. Dalk die wat ouer is. Dr. Marie Jansen. Hy het in die tydskrif vrae geantwoord. En ek onthou dit so goed asof ek die artikel vanoggend gelees het. 'n Jong dame van Natal skryf vir hom. En sy soek advies. Want sy is in 'n verhouding oor die kleurgrens heen. En so sy dit stel, die man begin nou ernstig raak. En sy is bang dat hy haar nou vra om in die huwelik te tree. Sy wil weet, wat sê die woord? Is daar enige beletsel teen so 'n huwelik? Weet u wat antwoord hy haar? Solank hy 'n gelowige is. Nêrens in die woord is daar 'n beletsel op 'n huwelik oor die kleurgrens heen nie. Geliefde volk, jou leiers het verleiers geword. Jou profete profeteer vals. Wanneer ons om ons rondkyk, dan sien ons dat die hele wêreld is teen die boervolk. Hulle poog om hierdie klein broosheid te vernietig. Soos wat u ook alreeds weet, word daar op elke moontlike gebied gepoog om hierdie kosbaarheid te vernietig. Daar is tans nog 'n profesie wat op die boervolk van toepassing is, wat uitstaande is, terwyl die uurglas besig is om leeg te loop, voordat dit
kan gebeur, moet die volk eers weergebore word. Weergebore in die opsig dat sy van al haar verfoeisels ontslae kan moet raak en sy terug moet keer na haar Skepper toe. Die volk moet gesuiwer word van al die verkeerde dinge en mensgemaakte gebooie waaraan sy blootgestel was. Aan die vloekpaal, toe sy majesteit sy asem uitblaas, is die voorhangsel in twee geskeur en is die deur geopen na die allerheiligste. Die deur is vir ons geopen om daar te kan deurbeweeg. Maar voordat ons daar kan deurbeweeg, moet ons eers gesuiwer word. Soos vermeld, dat ons dan weer eens witter dan sneeu en wol kan wees. Eers dan mag ons die allerheiligste betree. Die volk sal moet verootmoedig volgens die opdrag en die voorskrifte van die woord van sy majesteit. En is vir my wonderlik dat daar al meer en meer gevra word, daar word al meer en meer beroep gedoen op verootmoediging. Maar dan moet ons dit tog doen volgens die voorskrifte van die woord. Want ek sien maar langs die pad in die stof en in die gras, daar sit ons volksgenote geknield en hulle verootmoedig tot sy majesteit. Maar dan sien ek, so eentjie langsom, daar sit die plaaswerker ook. My geliefdes, dis nie wat die woord my leer nie. Hoor die opdrag 2 Kronieke 7 vers 13. As ek die hemel toesluit dat daar geen reën is nie, of as ek die sprinkaan beveel om die land af te eet, of as ek verskoning die pes onder my volk stuur, en my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig. Geliefdes, hoor jy hom? My volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. Amen. Hy sê nie miskien nie, my geliefdes, hy sê ek sal. Ek roep u. Kom. Kom geliefdes. Kom ons sit die voet in die water. Kom ons neem hom op sy woord. En ons doen dit. Hoor die profesie waarna ek verwys, soos opgeteken in Sefanja 3. Ek hou dit vir u voor, Sefanja 3 vers 10 tot 12, as ook vers 19 tot 20. Oor kan die riviere van kus vandaan, sal my aanbidders, my verstrooide gemeente, my offerande bring. Net 'n kort verduideliking op hierdie ene. Oor kan die riviere van kus, waarna hier verwys word, is inderdaad Suid-Afrika. Hy praat met ons. Hy praat met ons. Op die dag hoef jy jou nie te skaam weens al jou dade waarmee jy teen my oortree het nie, want dan sal ek dan sal ek uit jou midde wegneem die wat in jou oormoedig jubel, en jy sal jou nooit hoogmoedig gedra op my heilige berg nie. En ek sal tussen jou in laat oorbly 'n elendige en 'n geringe volk wat by die naam van die Almagtige skuiling soek. Weereens 'n klein en 'n geringe volkie. En jy weet wie dit is. Sefanja 3 vers 19, kyk, in die tyd
sal ek met al jou verdrukkers handel, en die wat krepeel is, sal ek red, en die wat verjaag is, versamel, en ek sal hulle maak tot 'n lof, tot 'n roem, wie se skande oor die hele aarde was. In die tyd sal ek julle aanbring, ja, in die tyd wanneer ek julle versamel, want ek maak julle tot 'n roem en tot 'n lof onder al die volke van die aarde, wanneer ek voor julle oë julle lot verander, sê sy majesteit. En hy is nie eens opgewonde daaroor nie. Prys hom. Verlang u nie ook saam met my na hierdie dag, wanneer sy majesteit voor ons oë ons lot gaan verander nie. Amen.